Goeiemôre, baie welkom by die erediens. Mag die Here vir my en vir jou besonderlik seën in hierdie ontdekkingstog uit God se woord. Kom ons bid saam. Vader, Seun en Heilige Gees, mag u genade, u liefde en u gemeenskap ryklik oor ons wees. Ook waar ons hier by mekaar is, as gelowiges, virtueel oor die hele wêreld, dan kom ons en ons vra om u leiding, ja, u leiding om ons op koers te hou deur u gees. Ons bid dat u woord ons ook sal aanraak, en ons die woord ook so sal uitdra soos wat u dit vir ons sê, en dit praktyk in ons lewens mag wees. Ons vra dit alles in die naam van u geliefde Seun, Jesus Christus, ons Koning en ons Here. Amen. Ek lees nou vir ons uit Handelinge hoofstuk 21 vers 39 en 40. Daarop antwoord Paulus hom: Ek is 'n Jood van Tarsus in Silisië, 'n burger van 'n belangrike stad. Laat my asseblief toe om die volk toe te spreek. Die kommandant het ingewillig en Paulus het op die trap gaan staan en met sy hand vir die mense gewys om stil te bly. Toe dit baie stil geword het, het hy hulle in Hebreeus toegespreek. Gaan lees gerus ook vanaf vers 27 tot en met vers 40, want daaruit sal die fokus van ons prediking ook kom. Ons tema vir die woordbediening vanoggend is op koers met die gees. Waarheen is jou lewe op pad? Gebeur het nie baie keer dat ek en jy koers en rigting in ons lewens verloor en dan baie keer sukkel om het op te tel. Dit gebeur gewoonlik wanneer daar baie vreemde dinge in ons lewe gebeur. Iets soos 'n skielike siekte wat oor jou pad kom, of iets wat onverklaarbaars met jou gebeur, teleurstellings waardeur jy moet gaan, of dat 'n virus skielik beheer neem oor die hele wêreld en alles te mekaar krap, my en jou beplanning, selfs iets eenvoudig soos 'n skoolkalender. Dit kos nie 12 weke van grendeltyd, en dan weet jy nie waar om te begin, waar om te los nie. Dit verg baie kreatiwiteit en geloof om juis in tye soos hierdie op die regte koers te bly. Maar die Here gee genadiglik vir ons sy woord en sy gees, en die gee vir ons nuwe perspektief oor ons roeping en ons taak vorentoe. Ek wil graag terwille van enkele rigtingwysers 'n paar vrae in jou midde lê. Eerste vraag is: wat is God se koers met my en jou? Tweede vraag: watter uitdagings kan moontlik 'n uitdaging skep om op koers te bly? En hoe kan ons met nuwe perspektief hierdie pad loop? Wat is God se koers vir my en jou vorentoe? Een ding moet ons nooit vergeet nie, en dit is dat ons die Bybel, God se volledige openbaring, in ons hande het, en dat God vir ons die genade en die vermoë gegee het om die Bybel te ondersoek en te bestudeer. En dit gee vir ons eindelijk perspektief vir die koers waarop God wil hê, waarop ons moet loop. Dit het die Here reeds aan Paulus bekend gemaak deur die Heilige Gees nog voor die volledige openbaring van God op skrif gestel is. Gaan dink nou maar net, wat is die woord? Die woord gee nie vir ons kits antwoorde op ons probleme nie, maar dit is amper soos 'n gordyn wat jou beskrewe ooptrek, en jy kry net 'n bietjie meer perspektief op die werkswyse van God ook in my en jou lewe. Is dit nie nodig dat ek en jy meer moeite gaan doen
om Godse woord te bestudeer, dat ek en jy net meer kan verstaan en kan gaan ontdekken die woord van die Heere, wat Godse doel en wat sy plannen is, sal daar dan nie baie meer perspektief en richting kom in een gebroke wereld nie? Gaan dit nou maar bijvoorbeeld vir Paulus. Die Heilige Gees verskyn aan Paulus op nie minder as 3 plekke in Handelinge, baie spesifiek hier vanaf Handelinge 20 en 21, lees ons wat die Heilige Gees vir Paulus oor sy toekomstige lot sê, want hy sê, en nou gaan ek na Jerusalem toe, daartoe gedring deur die Heilige Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker, dat gevangenskap en vervolging op my wag. Jy sal ons so 'n paar weke terug onthou, het ons gepraat van hoe dat Paulus rus en tevredenheid gekry het, selfs toe hy op die storm see vastgevang was. Een ding het hy geweet, hy moet in Rome kom, en daarom was hy geensins bekommerd, toe hy in die storm see was nie. En nou kom die Heilige Gees, hy maak nog iets niets aan hom bekend. Om in Rome te kom, moet hy oor Jerusalem gaan. Daarvan dat Paulus hom geensins van koers bring nie. Gaan dink nou maar net, hoe het sy vriende hulle uiterste bes gedoen, dat Paulus nie na Jerusalem gaan nie. Gaan dink nou maar net, nog baie ander dinge, wat Paulus gedoen het, wat gepoog het, as hy nie die perspektief gehad het, om hom van koers af te bring nie. Daar was mense wat van hom verwag het om sekere toegewings te maak vir die offerdienst wat hy nie eindelijk oortuig van was nie. Daar was 'n tyd gewees toe mense selfs soos Jakobus, ons gaan nou 'n bietjie later meer in detail daaroor praat, van hom verwag het om sekere uitwendige pligte na te kom, iets waarmee Paulus al lank al afgereken het. Dit was die keer toe Paulus uit die tempel uit gesleep is en geslaan is, net omdat hulle hom valslik beskuldig het, dat hy vir Trofimus, die Efesiër heiden, in die tempel sou bring. Daar is so baie dinge, wat kon gebeur, wat vir my en jou van koers afhou, en toch bly Paulus op Godse pad, want hy weet, Jerusalem waar hy nou is, is nie 'n plek wat hy vir ewig sal bly, of daar in die tronk sou sterwe nie, hy moet deur al die dinge gaan, want hy weet, hy moet in Rome verskyn, om daar oor Jesus Christus te gaan getuig. En hy weet ook, nou dat ek in Jerusalem is, gee die Here vir my een laaste geleentheid, en ook vir die Jode, een laaste geleentheid om die evangelie van Jesus Christus aan te hoor. Kon jy al ontdek wat is Godse wil vir my en jou? Selfs al val die ekonomie, selfs al neem armoede hand oor hand toe, selfs al ontsnap, selfs mense soos ek en jy wat bevoorreg is, ook nie die probleme wat saam met COVID-19 gekom het nie. Maar ene moet ons weet, Paulus bly op koers. Die Heere het vir Paulus baie duidelik gesê en gewys, dat hy nog na Jerusalem moes gaan, en dat daar leiding en gevangenskap vir hom wag. Die Heere wys vir hom, dat hy deur die Heilige Gees via Jerusalem na Rome toe moet gaan, om ook daar die keizer te gaan oortuig en te getuig oor Jesus. Hoeveel meer perspektief en koersvastheid het ek en jy deur die geopenbaarde woord van die Heere? Daarom is het van so uiterste belang dat ek en jy Godse eindelike roeping vir ons verstaan. Hoe meer ons met Godse woord en gees in studie en in gebed deur sy woord in aanraking kom, hoe meer begin ons ons rede van bestaan ontdek. Ons gee sommer 'n voorbeeld vannacht. Die Jode is baie ontsteld omdat Paulus in die sinagoges in Asië verskeie dinge wat vir hulle kosbaar is na hulle mening verbreek het. Hier is die man wat ons volk
die wet van Moses in die tempel ooral aanval. Hiermee verkondigt Paulus dat al die wetten, die ceremoniële wetten in die tempel, ons aandacht vestig op die persoon van Jezus Christus. Alles draai om hom en nie net bloot om een gebouw nie. Is het nie nodig om opnieuw te gaan herontdek wie is die kerk van ons Heer Jezus Christus? Is het een gebouw of gaan het om baie meer? Gaan het oor mense wat in een gebouw bij mekaar kom of gaan het om kerk te wees en selfs kerk te doen? Om in hierdie wereld waarin ons leven, in Godse koninkryk, een plek en een werk te hê. Hoe kan die Heere, die vir my en jou roep, vir unieke dinge binnen unieke omstandighede soos nou nie? Gaan dink 'n bietjie hieroor. Ons weet nou die koers, wat die Heere vir ons oopmaak. Namelijk om in sy koninkryk te gaan werk, volgens sy wil. Maar wat uitdagings kan moontlik hierdie koers so bietjie belemmer? Het jy opgemerk, dit is die goeie nuus dat Paulus nooit kop verloor, baie keer soos ons nie. Selfs in die mees uitdagendste omstandighede het hy hom deur die Here se woord en gees laat lei. Let bijvoorbeeld op hoe volg Paulus die Here Jesus Christus. Die Here Jesus het vir die heerlikheid wat hom voorgehou is, nie deur dinge wat hy nou beleef het, laat afsit nie. Hy het geweet dat die leiding wat hy terwille van Godse kinders moes verduur, sou oorgaan in volle heerlikheid, wat alles oortref. Gaan let nou 'n bietjie op die uitdagings wat die apostel Paulus gehad het, en terwyl ons bietjie daaroor gesels, gaan kyk na die uitdagings wat jy het om binnen die koninkryk van God te werk en besig te wees. Ek noem nou maar 'n paar uitdagings wat moontlik vir Paulus, as hy nie perspektief gehad het, kon verhinder om te fokus op sy roeping. Dink bijvoorbeeld hier, hoe dit verskillende klompie mense om afgeraai het, om na Jerusalem te gaan. 'N kerkraad, ouderlinge van die gemeente in Efese, het hom letterlik vasgehou, sodat hy nie verder na Jerusalem sou toe kon gaan nie, totdat hy hom eindelijk met geweld daar losgeruk het. Gelowige lidmate in Tyrus, daar waar die Heere die magte van die bose en van die Satan verbreek en oorwin het, juist daar kom gelowige lidmate wat hom baie lief het, wat vir Paulus baie lief het, en hulle sit alles in die stryd om hom te keer om na Jerusalem toe te gaan, so teenproduktief. Sy reisgenote, mense wat die naaste aan hom gestaan het en tot nou toe saam met hom gery het, hulle trane bring verskriklike ontsteltenis in Paulus te weeg, totdat hy kan sê, maar waarom wil julle my hart sag maak met julle trane? Terwille van die naam van die Here Jesus is ek bereid om in Jerusalem nie net gevange geneem te word nie, maar selfs ook te sterwe. Ek dink aan een van sy mede apostels Jakobus. Ja, Jakobus wat vir Paulus eintlik wil, ek wil amper nie sê dwing nie, maar definitief dring om seremoniële wette te gaan onderhou, ten spyte daarvan dat die evangelie wat Paulus verkondig aantoon dat al hierdie seremoniële wette in Christus vervul is. Hoe kan baie keer vasthou aan sekere gebruike ook in die kerk van die Here nie dalk verhinder dat ons roeping en taak in die koninkryk van God vervul nie? Dink net hoe dat Paulus ook fisies aangerand is oor sy prediking teenoor die Jode, want wat sê die Jode van hom? Die tempel is die enigste ding wat vir ons oorgebly het, en nou hou hulle krampachtig daaraan vas nadat die Romeine alles gevat het. En nou is het asof Paulus eintlik letterlik verdwaal staan, want die persoon van die Here Jesus Christus wat hy so verkondig het, oral waar hy gegaan het, die wil hulle nie in die geloof omhels nie. Inteendeel, hulle bring allerhande valse
beskuldigings teenoor hom in, asof Jezus een revolutionair is, wat alle orde wil ons verwerp. Maar die Here se genade hou Paulus koers, ook in hierdie uitdagende omstandighede. Al is het so dat hy maar hierdie versoeke van Jakobus toch aanhoor en toch terwille van die eenheid van die gemeente in Jerusalem sekere vergunnings maak en saam met 'n sekere klompie jong manne gaan om sekere seremoniële gebruike te voltooi. Selfs hy hou koers as daar mense is wat hom beskuldig as die skender van die tempel, die skender van die wet van Moses. En al die tyd was het maar net mense wat die Joodse nationalisme aan die gang wou hou, omdat die tempel vir hulle die laaste vesting was. Hulle beskuldig Paulus dat hy 'n heiden in die tempel wil bring, dat hy so grootse wet verbreek. Hulle skreeu uit pure magteloosheid en roep die Israeliete op om teen Paulus letterlik op te staan en om net toch uit die tempel uit te kry, want daar mag jy nou nie iemand slaan nie. En dan sleep hulle hom uit die tempel uit, so maak jy die deure toe en dan probeer hulle uiterste bes om hom dood te slaan. Dan het toch die Romeinse owerhede het ingegryp. Dit alles om vir Paulus van koers af, van rigting af te bring. Door wat er uitdagings moet ek en jy gaan, wat mense teenoor ons doen, dat ons koers en rigting moet verloor, om in Godse koninkryk en sy kerk te werk en het op te bou. Mag het so wees met ons, soos wat met Paulus, het Paulus om nie deur hierdie uitdagings laat afsit nie. Hy besef hy altyd hier in Jerusalem, moet ek nog die evangelie van hoop bring, van Jezus Christus, verlaas verkondig aan die Jode, om daar geslaan, gevangen geneem te word, maar hy moet dit alles deurmaak, sodat hy uiteindelik in Rome kan kom, om daar vir die keiser te verskyn, en te getuig oor sy geloof, selfs al sou dit op die ou einde uitloop, dat hy terwille van sy geloof gedood word. Wat maak dan vir my en jou so angstig? Is dit nie omdat ons alles waardeur ons moet gaan, nie opweeg met Godse pad en die uiteindelike resultaat waar God ons mee wil heenlei, namelijk om 'n ligdraer van hom te wees op hierdie wêreld? Waaroor gaan jou verhouding met die Here? Gaan dit werklik daaroor dat jy, omdat ons die Here liefhet en in Christus ingelyf is, hom gehoorsaam wil volg en hom wil dien? Waaroor gaan die feit dat ek en jy lidmate van die kerk van die Here is? Wat uitdagings bring het vir ons mee? Die feit dat ek 'n kerkmens is, is dit vir jou 'n geleentheid of 'n verleentheid? Wat se uitdagings bring COVID-19 vir ons mee, oor ons verstaan van ons wese en identiteit as kerkmense? Het jy al daarin gedink, wat is my en jou taak as gemeente van die Here Jesus Christus? Is ons bloot daar terwille van die eredienste? Hoe word ons kerkwees gedefinieer? Gaan dit letterlik dat ek en jy maar net, soos die Jode in Jerusalem, maar net vashou aan die gebou, aan sekere seremonies? Is dit waarby ons uiteindelik wil uitkom? Gaan dink weer. Laat ons nie van ons missionale roeping hier al hierdie uitdagings afbring nie. Ek sluit af met die laaste gedagte. Hoe kan ons met nuwe perspektief hierdie pad loop? Besef in die eerste plek, wie is jy en ek nou in Christus? Ek vra dus van ons om hierdie identiteit te gaan uitleef.
wat God voor ons gegee het in Christus. Denk bijvoorbeeld vir Paulus. Paulus noem homself een Jood van Tarsus in Cilicië, een burger van een belangrijke stad. Ja, Paulus, met zijn diepe achtergrond als Jood, wat zijn geleentheid van skrifkennis het hy nie opgedoen, maar toch, niet als een Jood wat revolutionair wil een opstand kry tegen die Romeinse overheid nie. Een burger van Tarsus, met zijn fijn ontwikkeling van zijn persoonlijkheid. Iemand wat werkelijk niet ingesteld is voor oproerige bijeenkomsten niet. Ga denk maar net. Jij en ik moet ons niet voor ons gaan vragen wat is die Heere se wil voor ons. Laat u wil geschied. Geef dat ons en alle mensen ons eie wil prijsgeven om aan u wil alleen wat goed is, zonder enige theepraterij gehoorzaam te wees, zodat elk in zijn ambt en beroep net zo gewillig en getrouw kan beoefen, soos die engelen in die hemel. Een nieuwe mens, wat koers hou. Een mens wat om niet door ander mensen of door die duivel van koers af bring nie. Een nieuwe mens wat, als daar uitdagende geleenthede is, niet in paniek verval nie, maar met die rust en die vrede in zijn hart gaan doen, dit waartoe God om geroep het. Al is ons ook maar brose mense, zwak, soms zelfs lichamelijk zwak. Denk maar aan Paulus, hij was zeker niet een sterk mens nie, hoe praat hy in 2 Korinthe 12 van die doring in sy vlees? Maar desondanks kan hij opstaan nadat die Jode om so gekarnuffel het, dat hij kan opstaan en vir die Romeinse officier kan vragen: gee mij toch niet de geleentheid om hulle toe te spreek. So werk die Heilige Gees in een mens. Paulus kom nie in opstand tegen hulle opstand nie, maar met die vrug van die Gees kom hy in liefde die evangelie bring. Is dit nie wat ek en jy ook voorgeroep is? Ga gebruik die gawes wat die Heere vir my en jou gegee het, sodat ons, dit wat ons is, daar waar ons vandaan kom, Paulus se sterk punte, die Griekse en die Arameese tale, sy Romeinse burgerschap, die vrug van die Gees, gebruik het alles om werkelijk in jou roeping en taak te groei. Is het nie so nodig dat ons weer mooi moet gaan let op Godse wil vir ons levens nie? Dan kan ons koers vas op Godse pad loop om uiteindelijk Godse einddoel tot opbouw van sy koninkryk te bereik. Kom, ek sluit af. Hou op die koers waarop God jou in sy diens gestel het. Daar is uitdagings op hierdie pad, maar weet, met die nieuwe perspektief wat God vir ons gee, kan ons voluit op hierdie pad loop. Kom, ons bid saam. Ons getrouwe Hemelse Vader, ons dankie vir die woord. Ons dankie vir al die liefde wat u vir ons gegee het. O Heer, daar is soveel uitdagings wat ons baie keer verhinder om op koers te bly. Ons dankie vir die Heilige Gees wat ons aan u bind en deur u woord ons al hoe meer en meer lei op die pad waarop u ons wil hê. Ons bid vir so baie mense wat om verskillende redes baie keer so van koers afraak. Ons bid vir die kerk. Help ons om gefokus te bly op die dinge waar het eindelijk op aankom en ons fokus nie te laat aftrek van dinge wat werkelijk nie nodig en belangrijk is nie. Ons bid vir so baie mense wat nou op ons pad kom om een hoop aan hulle te bedien. Geef vir ons die inzicht, die lig en die leiding daarvoor en laat ons ook voorbeelde vir sulke mense mag wees, dat hulle ook by ons kan leer. Ons bid vir soveel wat in hierdie tyd siek is. Ons dink aan die wat in hospitale is, nie net aan COVID, maar om ander redes. Wil u ook daar dra, wil u ook daar ondersteun en onderskra, soos wat net u kan. Ons smeek en ons pleit, dit alles van u af in die naam van u Seun, Jesus Christus.